daar is kinders wat honger skool toe kom. En met die hulp van helpende hand is ons in staat om vir hulle te gee wat hulle nodig het. Helpende hand is die mense wat regtig skouer aan die wiel sit en in mense se lewens 'n verskil maak. Byna 'n derde van behoeftige kleuters wat deel is van Solidariteit Helpende Hand se voedingsprogram kry nie saans by die huis kos nie. Dit blyk uit navorsing deur die organisasie. Byna 8000 kleuters kry kos uit die voedingsskema, maar Helpende Hand het vanjaar aansoeke vir 12000 ontvang. Elke kind is geregtig op gesonde voeding. Vanaand gaan haar kleuter honger gaan slaap. Deur by te dra tot die Stop Hongerfonds, kan jy ons help om 1.5 miljoen etes te versprei aan behoeftige kleuters. Stop honger. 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 Stop honger.